en Koos het die eerste keer saam met ons kom visvang en hy het 'n baie mooi 'n 10.4. Okay, here we go. Hallo julle, dis Jaco van Family Fishing Guide. Voordat ons aangaan, onthou asseblief om te like en te subscribe. En gooi sommer ietsie daar in die comments ook, dat ons kan sien hoe dit gaan. Dan ja, voordat ons ook aangaan, julle almal gebruik net Fish Clinic, wel 90% van my goed is Fish Clinic. So as julle 'n bietjie Fish Clinic wil try, ek raai dit regtig aan. Hulle dis 'n regtig goeie brand en dit werk regtig goed vir my. Gaan 'n bietjie daar op TNT se website, TNT Tackle. En dan gebruik jy die Family Fishing Guide se discount code FFG as jy uitcheck daar. Binne 1 tot 2 dae lewer dit vir jou af. Fish Clinic is rarig, jy moet werk om bietjie uit te try, maar ook ander goedjies. As jy op TNT se website gaan, enigiets wat jy hulle order, of dit nou stokke is, katrolle, as jy die FFG se kode intik, gaan daar 5 tot 10% discount outomaties vir jou oppop. So en ja, soos ek sê, baie nice plekkie, hulle lewer by jou deur af. So jy kry dit binne 1 tot 2 dae, jy hoef nie af te vat by die werk om jou fish shopping te gaan doen nie. Jy sit sommer lekker daar by die werk in jou lunchtyd en doen jou ordertjie. Dus ons het basically net een doel gehad die naweek en dis om vir Oom Kosie sy PB te vang. Hey Jaco, so wat gaan jy nou doen? Nou gaan ons basically die riggie invat. Met die boot invat en gaan ons aan die ander kant gaan drop. So en simpel en plain as dit. Ek gaan bietjie die keer die pink enetjie draai. Van my, Johnny. Ja, Johnny se lucky color is pink, so ons gaan bietjie pink uitdraai. En let's hope for the best, né? Jaco net 'n bietjie medisyne om. Ja, sjoe. Baie mooi. Hey. Wat het jy gebruik? Good business. Hè? Wat het jy gebruik? Dis 'n fake nie. Okay. Fake nie. Baie mooi visjie. Okay, julle, so ons voer bestaan basically uit Fish Clinic se Carp flakes uit. Dis 'n baie nice ding om te hê want ja, particles is nice en als, maar nie almal het die tyd om dit te maak nie. Wat ek bedoel daarmee is, party mense werk maar laat ure deur die week. Jy het dalk net 2 dae in jou naweek. Jy het dalk net 1 dag in jou naweek en jy wil inkom vir 'n quick session en dan het jy nie particles by jou nie. En veral soos 'n venue waar daar 'n bietjie gaan pla met boilies en so, of wat dalk nie boilies toelaat nie, wat se rede ook al, maar jy wil graag 'n particle approach gaan, dan kry jy 'n bietjie van Fish Clinic se Carp flakes. Dit werk baie nice. Spring wel mooi visie daar. In elk geval kry jy jou Fish Clinic se Carp flakes. En dan wat ek doen is, ek gooi 'n bietjie van Fish Clinic se Viper in, die Tropicana of tropical flavor. En wat dit maak is, dit maak 'n lekker cloud in jou voer. En ek gooi net eers dit in, laat dit net bietjie lekker intrek vir flavor. En dan wat ek sal bygooi is, dan ek sal 'n bietjie mielies bygooi, bietjie sweet corn. Die rede vir die sweet corn is ek kort maar ietsie om my hoekaas te mimie. Jy weet, daar's nou nie regtig 'n hoefbyt wat soos 'n vlek lyk nie. So ek sal sweet corn bygooi en dan natuurlik fake my saam met die fish, dat dit ietsie is wat heel is wat die karp natuurlik kan opsuig. Ja, Johnny het ons ook gejoin hier. Sy het ook 'n lekker visie op haar eie gevang toe ek gaan slaap het. So ek dog eers sy joke met my toe sy sê hier gaan 'n stokkie af want ek hoor nie alarm nie. Dit sou eintlik so te sê op baie daar gevang. Dit was 'n mooi visie daai dag. Dit was op baie pink mielie as ek nie mis het nie. Pink en wit mielie, ja. Hallo, ek's Johnny. Ek's van Pretoria en ek hou baie van kamp.
Hy sal nou kom, want hom self nog nie. Waar is hy, papa? Ja, ons gaan nou foto's Ja nee, ons gaan nou foto's neem. Koos het die eerste keer saam met ons kom visvang en hy het 'n baie mooi wat gevang. Oh, 'n 10.4 kilogram. Kyk, dis 'n 10 kilogram. Die riek wat ons gebruik is pretty klein en simpel. Dis 'n dierriek met 5 muis. So dis 'n rooi en 'n geelietjie wat ek nou hierso het. Dan natuurlik het ek 'n kiekertjie net om te help dat hy lekker mooi draai. En dan die hoeklink, soos hulle sê wat ek gebruik is coated hoeklink. En soos sien hy's coated all the way, maar die laaste deeltjie het ek hom bietjie afgeskaaf of wat ook hulle dit nou noem, dat hy net bietjie meer free movement het. En dan op dieselfde tyd sal jy sien ek het hier so 'n split shot of altens 'n sinkertjie in plaas van patty. Die rede hoekom ek nie patty gebruik nie is ek weet nie hoekom nie, maar 'n krab kan nie patty uitlos nie. Ek verstaan nie hoekom nie, maar hulle kan nie patty uitlos nie. En dan het ek nou natuurlik ook 'n anti-tangle sleeve hier, net om seker te maak as ietsie gebeur of as 'n krab bietjie pla of die kar tel hom op en hy spoeg hom uit voordat hy hom maak, dat hy net weer mooi gaan plat lê. Die nice ding is as die krab 'n bietjie kom om te pla, hulle sal dalk so 'n bietjie aan hierdie fykorn bietjie pik en so, en dan sal hulle so hier en daar 'n ou gappie in hom maak, maar eventually kom hulle agter hulle kan hom nie eet nie en dan los hom beweeg aan. Waar as jy nou 'n regte mielie byvoorbeeld sou opsit, sal hy sal gaan wees teen die tyd wat jy hom in kan trol. Okay, ja, en dan die mense wat tot die einde gekyk het, hierdie is basically die exact spots waar ons reeks geplaas het. Dankie dat julle gekyk het, onthou om te like en te subscribe.